Ons lees die oordeenking vir 12 Augustus uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir oggend is Lam van God. Ons teksvers uit Openbaring 7 vers 17 sê: Want die lam wat in die middel van die troon sit, sal hulle herder wees en hulle na die fonteine met die water van die lewe lei. Die profeet Jesaja beskryf die Messias so: soos 'n lam wat na die slagplek toe gelei word en soos 'n skaap wat stil is as hy geskeer word, het hy nie gekla nie. Terwyl hy gelei het en gestraf is, is hy weggeneem. Hy is gestraf oor die sonde van my volk. Jesaja 53 vers 7 en 8. In Openbaring word Jesus egter nie meer as die lydende Messias geteken nie, maar as die lam van God wat aan die kruis oorwinnaar word. Nie deurdat sy vyande se bloed vloei nie, maar juis wanneer sy eie bloed vloei. Nou sien ons die verheerlikte Christus in sy volle majesteit. En tussen die lampe iemand soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Die hare op sy kop was wit soos wol, soos sneeu, en sy oë het soos vuur gevlam. Sy voete was soos geel koper wat in 'n smeltoond gloei en sy stem soos die gedruis van 'n groot watermassa. Sy hele voorkoms was soos die son wat op sy helderste skyn. Hy het toe met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê: Moenie bang wees nie. Dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. Aldus Openbaring 1 vers 13 tot 18. So lyk die Lam van God, ons verlosser, oorwinnaar en ewige koning. Lam van God, ek val voor u voete neer. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.